So twee dinge kan ons daaruit aflei. Een, dat wanneer die broeders en die susters eensgesind is, dan lei dit dat ander in die wêreld daardeur tot geloof kom. En dat hulle onweerstaanbaar na die bron van daai lieflike geur getrek word. Hemelse Vader, ons dankie dat dit die Gees van ons Here Jesus Christus is wat ons begelei deur hierdie psalms. Dat dit die Gees van ons Here Jesus Christus is wat verheerlik word wanneer ons wat mense is wat onbekwaam van verstand en vermoë is, wanneer ons begryp wat U deur U knegt Dawid hier laat neerskryf het, wat nog deur al die eeuwe vir U kerk 'n bron van bemoediging was, 'n bron van lering, 'n bron van vermaning en 'n bron van troos. Ons bid dat ons dan ook vanaand sal leer en dat ons vermaan sal word en dat ons vertroos sal word. Ons dank U by voorbaat vir die werk van ons Here Jesus Christus, dat dit hier op hierdie aarde tot volleinding sal kom, en dat dit waarvoor hy sy gees gestuur het, dat dit voltooi en volbring sal word. Amen. Psalm 133 is die tweede laaste bedevaartslied. Ons het verlede week het ons in lang besonderheid stilgestaan by die Psalm 132 wat in alle opsigte die deugde en die werk van God deur die Messias beklemtoon het. En vandag gaan ons oor na die gemeenskap van die gelowiges. Dit wat die Messias voor aarde toe gekom het, waarvoor hy gewerk het, is die gemeenskap van die gelowiges. Psalm 133, 'n bedevaartslied van Dawid. Kyk, hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Dit is soos kosbare olie op die hoof, wat afloop op die baard van 'n Aaron, wat afloop op die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermon wat neerdaal op die berge van Sion, want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Maar drie versies. Maar ons leer ontsaglik baie oor die gemeenskap van die gelowiges in daai drie versies. Die psalmdigter gebruik twee beelde om hierdie gemeenskap te beskryf. Die beeld van olie en die beeld van dou. Dis eintlik, as 'n mens daaroor dink, twee uiteenlopende beelde. Want wat het salfolie en doudruppels nou met mekaar in gemeen? Wel, as 'n mens net so vinnig daaroor dink, seker nie veel nie, maar daar is wel een ding wat hulle in gemeen het. Beide kom van bo af en het daal neer na onder. Die salfolie word op Aaron se hoof uitgegiet en het loop af tot by die onderste soem van sy klere. Die dou weer, het kondenseer daar op die koue bergtop Hermon en het daal af in die valleie en die vlaktes en die laagtes en het daal ook tot daar by Sion, daar waar
Jerusalem is, daar waar die heiligdom is, daar waar die Here sy seën gebied. En dit is hoe die Here die beloofde land ook bevochtig. Die seën daal van bo af neer, sonder enige menslike inset, sonder enige toedoen van die volk, en dit is heeltemal in teenstelling met dit wat hulle in Egypte land ervaar het toe hulle daar was. Hoe die land Egypte land nat gemaak is. Ons lees in Deuteronomium 11 hoe die Here deur Moses die verskil aandui van hoe dit in Egypte land was en hoe dit in die beloofde land sal wees. In Deuteronomium 11 staan daar die land waarin jy gaan is nie soos Egypte land wat jy met jou saad besaai en met jou voet soos 'n groentetuin nat lei nie. Die land waarin julle oortrek is 'n land van berge en laagtes wat die reën van die hemel water indrink. 'N land waar die Here jou God vir jou sorg. Die oë van die Here jou God is altyd deur op daardie land van die begin van die jaar tot die einde van die jaar. So die beloofde land word geseën met dou deur die nag. Die inwoners van die beloofde land word in hulle slaap geseën, sonder dat hulle 'n voet versit om die groentetuin nat te lei. Hulle drink hemelwater. En dis natuurlik ook 'n gedagte wat in 'n ander bedevaartslied weerklank vind wat ons ook nou al behandel het, Psalm 127, te vergeefs dat jy vroeg opstaan en laat opbly en brood van smarte eet, net so goed gee die Here dit aan sy beminde in haar slaap. So aan wie gebied die Here sy seën? Aan sy bemindes. Waar gebied die Here sy seën? Daar op sy heilige berg, daar by Sion. Daar waar sy bemindes nou volgens die bedevaartsliedere en die res van die skrif by mekaar kom, waar hulle saam vergader, daar waar die pelgrims wat die bedevaartsliedere sing, daar waarheen hulle saam op pad is. Daar gebied die Here sy seën, die lewe tot in ewigheid. En dis ook daar waar die hoëpriester gesalf is, met die heilige salfolie gesalf is, daar by die heiligdom. Nou ja, toe hulle in die woestyn was, was dit by die tabernakel, maar later nou in die tyd van Psalm 133, was dit by die tempel. By die huis van God word die hoëpriester met olie deurdrenk van kop tot tone. Nie sommer enige olie nie, maar heilige salfolie, besonderse olie. Die Here gee 'n voorskrif daarvan in Eksodus 30. Dis 'n mengsel van die beste speserye, van mirre, kaneel, keurige kassie, kalmoes, alles ingetrek en opgelos in 4 liter fyn olyfolie. Net die beste wat met 'n geur wat onweerstaanbaar in daai warm Midde-Oosterse son die wêreld intrek. Net op die hoëpriester, net op God se gesalfde, net op die een wat die Here aangewys het, net op die een wat die Here afgesonder het. Die Hebreëse woord vir salfolie is Mishka, en dit hou verband met die woord Messias. God se Mishka vir God se Messias. Nou soos die dou van Hermon van die hoogste berge neerdaal en uiteindelik die geloofsgemeenskap in die land seën, so word hulle ook geseën met die salfolie. Die salfolie wat die klere van die hoëpriester deurtrek. Hulle word direk geseën en hulle word indirek geseën. Direk deur daai geur wat deur die hele heiligdom versprei, vanaf die hoëpriester deur die hele vergadering, die volk wat daar by mekaar was, almal beleef dit. Van sy tulband af trek die reuk deur die baard, deur die borstas, wat die hoëpriester het 'n borstas gehad, tot by die onderste soem van sy klere. Die Here se direkte seën, maar ook die Here se indirekte seën. Want jy sien,
daar was ook indirekte seën, want daardie borstas, daardie borssak wat die hoëpriester gedra het, daaraan was 12 stene vasgewerk, 12 edelstene, om die 12 stamme van Israel te verteenwoordig. So die hoëpriester dra die borssak met die gedagtenis van die 12 stamme van Israel op sy hart. Hy dra die herinnering aan sy broers en susters gedurig teen sy hart. En daardie heilige salfolie wat oor hom uitgegiet word, daardie olie syfer ook deur tot op sy hart, daar waar daardie borstas is, waar die 12 stene van Israel vasgewerk is. So die Psalm digter sê, kyk hoe lieflik is dit. Nou weet ek nie of 'n mens nou al op die stadium kan begin insien wat die verdere betekenis van Psalm 133 is nie, want ons weet mos dat Aaron en elke ander hoë priester wat na hom sou kom, dat hulle maar net 'n voorafskaduwee was van hom wat nog moes kom, wat uiteindelik ook gekom het. En as 'n mens nou ons belydenis lees, en as jy hulle reg kan onthou van Psalm 110, dan was God se gesalfde Jesus Christus tot ons enigste hoë priester gesalf. 'n Messias wat ons met die enige offer van sy eie liggaam verlos het, en die een wat gedurig voorbidding vir ons doen, gedurig by die Vader vir ons intree, die een wat die 12 stamme van Israel op sy hart dra. Hy is nou in die hemel vir ons ten goede, sê Sondag 19 van die Katekismus. So, soos dou, soos salfolie word ons van bo geseën, word daal daar gawes van bo op ons neer, so goed asof ons self gesalf is. Die apostel Johannes bevestig dit in sy eerste brief. Hy sê, julle het die salwing van die Heilige Gees. Julle dra die salwing van die Heilige Gees. Julle klere, julle hare is deurtrek daarvan. Die geur kan 'n myl ver opgetel word. Die geur kan van julle opgetel word en is sterker. Dis meer aanloklik, meer standhoudend as die wêreld se beste parfuum. Wat is die hoofkenmerk van daardie geur? Wat is, waaraan sien ons die uitwerking van die hemelse dou? Ons weet nou waar dit is. Ons sien dit en ons ervaar dit by Sion. Daar waar die pelgrims by mekaar kom, die Here se heilige vergadering, daar waar hy gesê het hulle moet by mekaar kom, by die heilige plek, by die tempel. Daar buite is nie seën nie. Dis daar waar die Here sy seën gebied. Dit was wat ons gelees het. Die lewe tot in ewigheid, daar is dit. Die Nederlandse geloofsbelydenis leer ons dat daar buite hierdie vergadering geen saligheid is nie. Dat niemand wat sy stand of status ook al is, homself in selftevredenheid van hierdie vergadering afsydig mag hou nie. Ons sien die saligheid, ons ervaar die saligheid daar op Sion by die hoëpriester, die enigste hoëpriester, hy wat self met die Heilige Gees gesalf is, vreugdeolie, soos die brief van die Hebreërs daardie salf noem, olie van blydskap. Nou, wat is die hoofkenmerk van daardie geur? Wat bring hierdie vreugdeolie voort? Waaraan sien ons die uitwerking van die hemelse dou? Waaraan sien ons die groei deur die vog wat, daardie vog wat net van bo af kan kom? Nou kom ons terug na Psalm 133 toe, na die eerste vers. Kyk hoe goed en lieflik is dit, dat wat? Dat broers ook saam woon. Hoe goed, hoe mooi is dit, as broers eensgesind saam woon. Nou, ons weet nou, dit is nie altyd so nie. En ons moet in alle droefheid bely, dat die broeders nie altyd eensgesind is nie. En dit bedroef ons
Soos dit die apostel Paulus bedroef het. Hy skryf in sy brief aan die Efesiërs, hy sê ek vermaan julle dan broeders om te wandel volgens die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid en met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van vrede. Dis een liggaam, een gees, soos julle ook geroep is in een hoop, die een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal wat oor almal en in almal is. So ons het net nou gesê, Johannes skryf in sy eerste brief, julle het die salwing van die Heilige Gees. Die julle waarna daar verwys word, is hulle wat daar op Sion rondom die hoë priester vergader is, hulle wat die lewe tot in ewigheid het. Johannes, dieselfde Johannes, gee sy lesers in hoofstuk 3 vers 14 die kenmerk van die lewe tot in ewigheid. Hy skryf, hy sê ons weet, dis in 1 Johannes 3 vers 14. Hy sê ons weet dat ons uit die dood in die lewe oorgegaan het. Waaraan weet ons dit? Omdat ons die broeders lief het. Hy wat sy broeder nie lief het nie, bly in die dood. So die vraag wat elkeen van onsself moet afvra is, watter geur kleef daar aan ons klere? Watter walms kom van ons gewaad? Het ek die broederskap lief? Nie net die klompie broeders en susters hier rondom my nie, maar die broederskap uitelik wêreld oor. Wat ruik ander mense aan my? Die geur van die lewe, Christus se salfolie of die miwe reuk van die dood? En 'n mens kan jouself afvra partykeer, waarmee word die kerklike lewe aan die groei gehou? Die Here se dou, die hemelse water, is dit wat die kerk aan die groei hou of probeer ons dit nat lê met die vrot water van die dooie see? Die vrot water van ons eie menslike oordele en vooroordele, want daarmee sal niks groei nie. Anders sal dit sien. Anders sal die liefde van die broederskap sien, hoe flou dit is, hoe goed dit is, of hoe lieflik dit is. So ons keer terug na die Here Jesus Christus, die aand voor sy kruisiging. En ons vind hom daar in die bokamer self, saam met sy 11 apostels, ons het gister daarvan gepreek, en hy bid vir hulle in daardie donker nag. Hy bid 'n gebed wat later as die hoë priesterlike gebed bekend sou staan. En dan sê hy, ek bid nie vir hulle alleen nie, dis nou die wat daar is, maar ook vir hulle wat deur hulle woord in my sal glo. Met ander woorde, ons bid vir die wat vanaand hier by mekaar is, maar ook die wat deur die apostelse woorde sal glo. En hy bid, sê hy, dat almal een mag wees. Net soos u Vader in my en ek in u, dat hulle ook in ons een sal wees. Dat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Ek het hulle die heerlikheid gegee, die heerlikheid wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is, ek en hulle en u en my, sodat hulle volkome een kan wees en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefgehad het, net soos u my liefgehad het. So twee dinge kan ons daaruit aflei. Een, dat wanneer die broeders en die susters eensgesind is, dan lei dit dat ander in die wêreld daardeur tot geloof kom. En dat hulle onweerstaanbaar na die bron van daai lieflike geur getrek word. So, wanneer broeders en susters eensgesind is, dan weerspieël hulle, weerkaats hulle hierdie wonderlike eenheid wat daar in God self is, die heilige drie eenheid. Hulle adverteer die heilige drie eenheid. En ons kan maar net dankie sê dat hy vir ons hierdie heerlikheid gegee het. Die heerlikheid van God se salfolie,
die heerlikheid wat Jesus van sy Vader ontvang het, sodat ons een kan wees net soos die Vader en die Seun en die Heilige Gees een is. So ons glo volgens ons belydenis ook dat ons saam met al die ander gelowiges dwars oor die wêreld dat ons deel is van Christus se gemeenskap en dat ons binne daardie gemeenskap, daai wêreldwye gemeenskap, dat ons wonderlike skatte en gawes ontvang het en dat ons daardie gawes van blydskap met vreugde ook met die ander pelgrimgangers moet deel tot nut en saligheid van ons ander medereisigers na die ewige lewe.